En hier gaan ons weer. Klas van 79. Dit was 'n baie lang pad, vroeg 4:00 die oggend. Maar Hanna het bestuur en Gert lyk so. Langs die pad is daar gedans. Langs die pad is daar geëet by die Wimpy. Gelukkig is ook 'n bietjie rondgekyk om te kyk hoe mooi alles nog rondom ons is. Ander van ons het ook langs die pad geëet, ook by die Wimpy. Crème Attard en Riebeek Wes gaan julle nie vergeet nie. En na jare sien ek en Hanna weer vir mekaar in die Kaap, nêrens anders nie. Daar moes poseer word vir die mooiste motor in die land. Daar moes gehurk gepaus word vir die mooiste motor in die land. Daar's vrae gevra. En daar's 'n skewe kyk gegee. Tot waar mevrou Meiburg haar man gevind het. Dis ons weer happy. Vergeet van olyweproef, Hanna wil net mooi niks weet nie. Sy is skepties. Gert, André geniet dit. Koos geniet dit. Hanna loop weg. Het haar proef. Ons eindig op in die hart van Riebeek Kasteel. Met kort voor lank ontdek ons die Emporium danksy Koos. Wyn word geproe, wyn word behoorlik geproe, wyn word baie lekker geproe. Soms is dit nie so lekker nie. En ek weet nie wat Gerda hier vir André gesê het nie, maar hy is baie skepties. Uiteindelik is Annelie ook by ons in die groep mees volledig. En van daar af gaan dit net een stryk, soos hierdie foto. En hierdie foto. En in hierdie bruin sakke gaan julle nie glo nie, is daar biltong. Kort voor lank was daar nie meer biltong in nie. Ons het gaan inloer, gaan koekeloer en uitloer by Eves, een van die plekkies wat regtig na in mense hart lê. Toe maar liewerste weer terug na die wynkelder toe. Ja, Gerda probeer keer, Hanna stoor voor. Ons het almal 'n vakansie gekry om ook te gesels. Toe vat ons pad na die Red Tin Taverne toe. Ek die twee gesels saam met ek, maar dit het baie snaaks gelyk. André soek 'n bietjie hulp van bo, maar ek is nie so seker nie. Maar ons eet en vir 'n verandering proe ons weer 'n bietjie wyn. En 'n bietjie wyn. En 'n mens moet 'n bietjie wyn. Terwyl daar stille getye is wat wonder wat gaan hierdie dag vir ons bring. Hierdie rooi taverne. Kort voor lank pak ons op, agter ver dan ander aan, daar pak ons die fluit. En het raak bewolk, en het raak moody, en het is pragtig. Die koringlande is net verstommend, so spesiaal. Die onweerswolke pak saam. En dis die pad terug Riebeek toe. Maar ons is net vol liefde en vrede en vriendskap. Etta steek haar vurk in 'n waterbommetjie brood en eet 'n stukkie vleis. Koos breek die brood. En het omgeruil. Maritjie is verstom, want wat het hier gebeur? En so lyk jy as jy 'n baie lekker stukkie waterbommetjie brood geproe het. Gerda wil net weet wat het van haar gebeur. Nee, Etta man, kan ek alweer sê. Nee. Toetjie bepeins alles. En ons Koos kry 'n blikkie goue goud vir die dankie sê. Gerda doen hy het haar kous. Anna lag vir Gert want ons praat weer oor sy skoonma. En dit was nag. En dit was oggend. En so begin ons die dag. Dierbare André maak die roereiers, Gert strek sy hemp in die agtergrond. Maritjie takel op die brood, lekker vars brood van Panera. En toe word daar geëet. Roereier, chips, worsies. Ons is gedres, ons is reg vir die dag. Almal is reg vir die dag. Gaan ons 60 slaan vandag of net, wie weet. Gert en Hanna lag. André en Gerda lag. Dis lekker. En die hele span by mekaar lag en glimlag. Dit is by 'n leerhof en kindertjies gaan speel in die park, die babietjies. Dis het weer tyd vir wyn, ernstig wyn. En die vriendskap raak net hegter, so tussen die wynproeverij weer. Ja. Ja, kom nou, gee nog wat, bietjie meer. En hoor die struik is half na die kant, sy is ook net soet. Dis ons lyk nou lekker baie soet. En weer eens die mooiste motor in die wêreld. Voor Weerhof. Maritjie kom met haar hande vol en dan kom haar arms vol. Daar word gekook. Iemand gaan proe. Ja, nee, dis lekker. Hierdie soeterige wyntjie is lekker. En dan natuurlik iemand wat gaan amper so ingaan soos ons. Ons is by die uitfeed mense. En ek kry vir die eerste keer in my lewe 'n kapuina wat en dit baie woord wat ek nou nog nie kan spel nie. Loofenburg se diva. As sy aan. En ons gesels saam en ons kuier saam. Koos is verwonderd oor die olyfie aan sy eie olyfie. So lyk dit binne, die Stef van die boekies, ma, pa. En het is het aandete. By iets, Paasfees gaan inbreek. Gesondheid, gesondheid, gesondheid. Ons kuier lekker. Ons drink weer 'n bietjie wyn. Ja. Aandete is regtig uit die boonste rakke. Styf. Lewer water, nie water van aan. En Maritjie is net te wees om een of ander rede, te veel bottels. Gert fokus op sy hoendervlekkies. Maar ons het kans om te vaai en vriendelik te wees. Met die terugry beland Arm en Gert agter in die motor. Die volgende oggend is dit groettyd. Elkeen van ons moet nou op ons eie muur weer terugkom in die dorpie. Ons mik vir koffie, voor breakfast, soort van. Ja, Gert soek nog net steeds hulp van iewers af. Wat kan ons sê, die koffie is lekker. Toetjie is weer besig op haar foon, want sy het sein vir die eerste keer in lang tyd. En ons kuier. Nie een van ons is lus om te groet nie. Ja, ons wil nie groet nie, Hanna. Gert lag nog steeds winstryd weer. Ek dink nie dis skoonma stories nie. En so lyk ons by die Beanery in die kasteel. By manne sukkel maar om op te klim, swaar die knieë. En so met die groepie van ons breek ons die spoedgrens en die gewigsgrens van die Riebeek Kasteel. Die res van hulle vat pad Langebaan toe, op die see toe. Maar dit was nogals warm. Maar het jy of het jy nie? Gaan ons een van julle sin daar kry wanneer ons weer soen toe gaan. Vir oulaas word daar gebraai op die vleis se pragtige terrein. En vir oulaas kook Koos waterblommetjies vir die span wat oor. Die lang pad terug, skielik is dit net vaal en dood. En hulle is almal veilig thuis. Maar dis nie verby. In die boereplaas. Is hy? Boereplaas, geboortegrond, jou het ek lief, o aloe. O